Hierdie is Landbou Weekblad se weervernoot video vir die Swartland Sentraal. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 98%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 165 mm reën gehad, 106% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad daar staan tot dusver op 1450. Dit is 138 grade daar laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 13,2 grade. Die hoogste is 23 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 10 grade, matig en binne normale grense. Geen reën word die week verwag nie. Al die vog kom uit besproeiing. Die ergste winddag is Dinsdag met ongeveer 17,2 km/h. Vermy spuit op daardie dag. Nog een dag die week raak ook 15 km/h of meer. Hou windsnelheid op die dag self dop voordat jy spuit, asook windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Vrydag matig wees. Dus is die kans vir swamdruk sterk. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf Metos-stasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.